Hallo julle, dis Rizaan Momberg. Ek weet die channel se naam is Isel Adriana Momberg, maar dis my ma se naam. So, hierdie is alles wat jy kan van my ken. OK, wat is my gunsteling kos? Dit is spaghetti, maar wat my baie gunsteling is 'n chicken and mushroom pie. Dis my gunsteling. En het ek 'n hond? Ja, ek het twee honde. Een is Lilith, sy is 'n Afrikaner met 'n pitbull en 'n kleintjie, 'n Jack Russell hondjie wat ons laas jaar Desember gekry het. Sy haar naam is Snoutjie. En wat is my gunsteling dier? Dit is 'n hond, dit was 'n perd. Maar my gunsteling tipe hond is 'n worshond. Dit is ongelooflik duur. Dit is amper soos 3000 en 2500 vir honde, soos dit. Want dit is geword vir gewerksenheider en weet jy wat nogal nie. Maar het ek al getrek? Nommer 1, ja, maar nommer 1, nommer 2, sinds dan nog nooit. So, ek was gebore in Benoni, KwaZulu-Natal. Toe trek ons na Margate, KwaZulu-Natal toe en sinds dan toe bly ons hier so vir 9 jaar, as julle wonder. En ook, hou ek van groente? Nee. Maar met 'n lekker kaassous wat gekook is, baie dankie, ek sal dit eet. So, en, wat nog? Wie is my gunsteling persoon in die wêreld? Nommer 1 is my ma en pa, en nommer 3 is my beste maatjie Michaela. Sy is my beste maatjie. OK, 2 jaar was sy net 'n vriend, maar 2 jaar en toe word sy my beste maatjie. En, ja, sy is my beste maatjie al vir 4 jaar. So ja. Comment down below as julle dink, ek gaan by haar oorslaap hierdie vakansie. Julle, ek is by 'n baie streng skool en ek is die strengste juffrou in graad 5. Ek is nou graad 5, ek is 10 jaar oud, ek word 11, wat soos daai short, die laaste video wat ek al gemaak het van my ouderdom, dit staan daar in daai video. En druk daar 'n comment below as julle dink ek moet 'n part 2 maak van alles van my af en shorts maak met my beste maatjie Michaela. Want ek gaan by haar oorslaap, die toetse is verby.